Baie welkom by die Vita Dei Woordskool. Na aanleiding van 'n videoetjie wat ek vroeër gemaak het met die titel van Die Oom en Tannie, wat eintlik my pa en ma was, en die foto wat ek gewys het van my pa wat by my ma in die hospitaal sit 8 dae voordat sy oorlede is en haar hand vashou en vir haar bid en vir haar sing en haar bemoedig en sy end uit getrou in Jesus gebly het en Jesus daar was in die middel van die trauma ensovoorts. Wil ek nog 'n storie by vertel van my pa. In die laaste 2 jaar van sy lewe het my pa klein beroertetjies begin kry en omtrent elke maand 1, en dit het hom baie stadig afgebreek en hy het agteruit gegaan liggaamlik, fisies agteruit gegaan. In die laaste 2 weke van sy lewe, toe bly ons nou al hier op Vermont, en dan in die aande, as my pa reg is om te gaan slaap in die nag lê nou voor, dan het ek en hy saam gebid. En dan het ek my hand so op sy bors gesit en dan bid ek vir hom hierdie gebed uit 2 Korintiërs hoofstuk 4. Ek gaan dit nou vir jou lees, maar ek wil eers vir jou 'n foto wys waar ek tydens een van hierdie sessies waar ek op my pa se bors lê. Nou hierdie was waarskynlik, ek reken, 'n week voor sy dood. En op die foto kan jy nou sien my pa se liggaam is baie afgebreek en hy is klaar, dit is tyd vir hom om te gaan. Nou dit is 'n lewensoomblik. Kom, ek gooi net gou-gou vir jou hierdie foto in van dieselfde pa by my baie jare tevore. Nou die pokkelkie daarby om is natuurlik ek. En dit was op Amanzimtoti se strand geneem, baie jare gelede. En daar is my pa ook by my. Maar hierdie is in die laaste paragraaf van sy laaste hoofstuk. En elke aand lees ons hierdie gedeelte, bid ons eintlik hierdie gedeelte wat Paulus skryf in 2 Korintiërs 4 vanaf vers 16. En ek wil hê jy moet hoor hoe hierdie woorde van Paulus so direk van toepassing is op hierdie situasie wat jy nou in hierdie foto afgespeel sien. Maar hoe kosbaar hierdie foto of hierdie gedeelte eerder vir ons as gelowiges is en die realiteit daarvan. En dit is die woorde wat so klink. Daarom gee ons nie moed op nie. Maar al vergaan ons uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Van my pa se laaste woorde aan my was: jy moet mooi loop in Jesus. En ek dink, hoe kosbaar is dit? Hoe kosbaar is dit om 'n lewe te kon gehad het soos my pa en ma se, waar ek kon dophou hoe mense se lewens lyk van die vleur van hulle jeug tot op hulle laaste oomblikke wat aan Jesus vashou. En hoe werklik is dit dat ons nie moed opgee in ons ligte verdrukking en soos wat die uiterlike mens agteruit gaan en vergaan. Nogtans is daar 'n ander lewe, daar's 'n innerlike mens. Dat my pa kan op sy sterfbed nog steeds vertel van hoe goed is die Here. En die heel laaste versie wat hy aangehaal het, wat ek hom hoor aanhaal, was 1 Korintiërs 1 vers 30, toe hy sê, is dit nie wonderlik, was sy woorde. Teen daai tyd al moeilik gepraat vanweë die verskillende beroertes. Is dit nie wonderlik dat deur God is ons in Christus Jesus nie. Wat 'n kosbare erfenis. En hoe lieflik vir my om te kon bywees
in hierdie deel ook van sy lewe. En om te kan verstaan en sien waar ons vashou, is 'n ewige gewig van heerlikheid, wat deur God gewaarborg word. En al vergaan die wêreld om ons, en al vergaan ons uiterlike mens, nogtans word ons innerlike mens dag na dag vernuwe. So jy kan dalk na die foto kyk en dink, sies tog die ou oom, my shame, kyk hoe lyk dit. Jy moenie gekil wees deur wat jy sien nie. Moenie kyk na wat om jou is nie. Moenie kyk na die omstandighede nie. Moenie kyk na die uiterlike mens wat besig is om te vergaan nie. Moenie daarna kyk nie. Daar is iets ver groter en beter en wonderliker en dis die onsigbare wat jy net kan sien in Christus Jesus. En wanneer jy na hierdie man kyk hier op die bed wat besig is om te sterwe, dan moet jy iets anders te grootliks raak sien. En dit is dat hy is nou in ewigheid en in heerlikheid gerestoreer, genees en volkome by God. Wat 'n besondere erfenis is dit nie? Dis waarin ons deel. Ons heerlikheid lê nie in hierdie tydelike nie, lê nie in die sienlike nie. Maar juis in dit wat ons nie kan sien nie. Die werklikheid vir ons is nie wat ons sien nie. Is juis dit wat ons nie kan sien nie, wat gewaarborg word deur Christus Jesus. So kom ek lees vir jou hierdie versie, hierdie gedeelte in 2 Korintiërs weer, want dit is bedoel om ons te bemoedig ook in tye waar alles om ons agteruit gaan. So hoor weer hierdie woorde van Paulus. Daarom gee ons nie moed op nie. Maar al vergaan ons uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig.